verlede week het ons begin gesels oor courage, en wanneer ons die teenwoordigheid van die Here huisves, dan bou dit ons courage. En ons het hierdie week courage nodig gehad, né? Vir besluite wat ons moes maak, dinge waardeur ons moes gaan om gehoorsaam te wees aan die Here. En courage is nie net iets wat gebeur nie, dis iets wat jy moet besluit. Dis iets wat in jou hart moet vorm, en dit is iets wat gekoppel is op die oomblik aan jou geloof. As jou geloof in Christus is, dan is jy courageous, want die Here gee vir ons saam met hierdie opdrag, want om courageous te wees is 'n opdrag. Amen. Dis nie net iets wat ek en jy, dis nie 'n voorstel nie. Die Here sê, I command you, be bold and courageous. En dan saam met hierdie opdrag, gee die Here vir my en vir jou 'n belofte. Nou wie van julle kan vir my sê wat daai belofte is? Ek sal met julle wees. Do not worry, I will be with you. Die Here los ons nooit. Draai na die persoon langs jou en sê vir hom of haar, die Here los jou nooit. Draai na die ander persoon toe en sê hy, die Here los my nooit. Tikkie persoon voor jou, dan sê hy, hey, het jy gehoor? Dankie, ek het gehoor. Die Here los ons nooit. Nou, ons het die eerste 4 punte of die eerste 3 punte deurgegaan. Die eerste punt wat ons na gekyk het is God's presence drives out fear. En ons het gesê dat vrees verhoed dat ek en jy in courage kan stap. Verhoed dat ek en jy in geloof kan stap. Ons het verder gegaan en ons het gesê courage grows through obedience. Hoe meer ek en jy gehoorsaam is aan die Here, hoe meer en meer gaan ek en jy courage hê, want dit bou ons geloof. Want daai ek het gepraat van, as jy bid vandag miskien vir vraatjies, môre, omdat jy nou sien dat die Here dit iets doen en 'n wonderwerk vind plaas, bou dit jou geloof en nou raak jy meer courageous om vir ietsie groter te bid, en nou bou dit weer jou geloof. Hoekom? Want ons het nie opgehou bid na die eerste gebed nie, ons het aangehou bid totdat dit gebeur het. En ek dink dit is die courage wat ek en jy vandag moet verstaan, is dat ons moet aanhou bid totdat ons die antwoord het. Die antwoord kan ja wees, ons hou van daai ene. Die antwoord kan nee wees, ons hou nie so baie van daai ene nie. Of die antwoord kan wees, wag net so bietjie. En baie van ons hou glad nie van daai ene nie. Dis baie keer beter om nee te hoor as om te sê wag. Wie van julle sal saam met my stem? Come on, julle was daar. Hey, jy wil daai chocolate hê, of jy wil daai lekker ding hê, daai ding waarvoor jy begeer, wil jy hê, en dan sê jou ouers vir jou, wag net so bietjie. Ek kan nie wag nie, ek het 'n sugar rush nodig. Nee? So, ons het meer courage nodig om te wag, en ek dink die Here roep ons meeste van die kere om net so 'n bietjie te wag. Hoekom? Want ek glo dat die Here wil hê dat ons moet eers groei, ons moet ontwikkel, ons moet word, die manne en die vroue wat hy wil hê ons moet wees. Ons moet bou in ons karakter. So courage grows through obedience. En dan het ons gesê, punt nommer 3, the Holy Spirit empowers boldness. Ons sien toe die disippels gevul is met die Heilige Gees die tweede keer, sê die Bybel in Handelinge 4, sê hy, when the Holy Spirit came upon them, he filled them, then they preached the word of God with boldness. So die Heilige Gees gee vir jou boldness, en hy gee vir jou courage. So vandag wil ek verder gaan met punt nommer 4, courage sees God, not giants. Courage sees God, not giants. Almal van ons het 'n Goliat ergens in ons lewe. Iets wat groot voor jou is, wat vir jou miskien skrikwekkend is. Nou kom ons lees in 1 Samuel 17, as jy die Vision Bible app het, kan jy saam lees daarso. 1 Samuel 17, vers 45, hy sê, David replied to the Philistine, you come to me with sword and spear and javelin, but I come to you in the name of the Lord,
of heaven's armies, the God of the armies of Israel, whom you have defiled. So Dawid kom en hy sê, jy kom met wapens, jy kom met vreesagtige goed, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here. Ek kom na jou toe in die naam van die Here. Waar is Dawid se fokus? Op God. Die res van Israel se fokus was op Goliat. Vrees gaan jou laat vas staan. Vrees maak jou voete vas. Vrees verhoed dat jy beweeg. Maar geloof in God bring jou in beweging in. En ek en jy moet in beweging begin inkom. Jy gaan nie 'n oorwinning kry in jou lewe as jy gaan stil staan nie. There needs to be movement. En die enigste ding wat vir my en vir jou beweging kan bring, is wanneer ons op God fokus. Dawid is gefokus op God en hy sê hierdie ding, wie is hierdie Filistyn? Luister mooi wat hy sê. Hy sê nie wie is hierdie reus nie. Wat doen Dawid? Hy bring hom af. Hy breek sy identiteit eintlik af en hy sê, wie is hierdie Filistyn? Hierdie ongehoorsaam, hierdie onbesnede Filistyn. Hierdie een wat sonder 'n covenant is. Wie is hierdie ou? So, wat doen Dawid? Hy sê, wie is hierdie ou? Hy sê, hierdie ou praat teen my God. En omdat hy God aanvat, sal God hom aanvat. Maar ek gaan die instrument wees. Jy sien waar is Dawid se fokus? Dawid se fokus is nie op sy eie vermoë nie. Sy fokus is op God se vermoë deur hom. En dis die probleem wat ek en jy vandag mee sit. Ons kyk na ons eie tekortkominge, ons kyk na ons eie vermoë, ons kyk na onsself en die duiwel val jou aan en hy sê vir jou, jy kan nie in courage beweeg nie, want jy is doetjie. Vul in jou eie woorde daar. Jy is te dit en jy is te dat. Wanneer ek en jy voor 'n reus staan, en dit kan 'n reus van finansies wees, dit kan 'n reus van werksomstandighede wees, dit kan 'n reus wees van, noem dit wat jy wil, daar kan verskillende reuse wees, en wanneer ek hierdie reus dophou of sien, dan besef ek kan op een van twee maniere reageer. Ek kan op God se manier reageer, of ek kan in vrees reageer. Wat is God se manier? God se manier is, kom my seun, kom my dogter, kom ons beweeg in geloof. In wie het ons geloof? Ons geloof is in God. So nou weet ek, my geloof is in God, en daarom stap ek in sy identiteit. Nie in my eie identiteit nie. Ek stap in wie hy is. Wat hy vir my gesê het. So vrees hou jou vas. Geloof laat jou beweeg. Die reus was dieselfde. Vir die Israeliete wat nie wou reageer nie, was dit 'n reus. Dawid gaan staan voor dieselfde reus. Dis die perspektief wat verander. Waar is jou fokus in jou lewe? Is jou fokus op die omstandighede, of is jou fokus op dit wie God is? Nie wat God vir jou kan doen nie, maar wie God is. En ek dink dis 'n perspektief wat ons moet verander in ons lewe. Ons kyk baie keer meer na God se hand, as wat ons kyk na God se gesig. Ons moet kyk na wie is God, in plaas daarvan om te kyk, wat kan ek uit hierdie deal uitkry? So Here, ek was nou gehoorsaam in dit, so Here, u moet nou kom. Nee, jou perspektief en jou hartklop is verkeerd. Jy moet na God toe gaan en sê, Here, hier is ek, wat wil u doen in hierdie situasie? Here, hier staan ek voor 'n reus, wat wil u hê moet ek doen? Miskien is jy gehoorsaam in al die beginsels, maar jy is uit alignment uit. Uit alignment uit in die sin van, jy fokus nie op wie God is nie. Jy probeer dit op jou eie vermoë doen. Jy probeer God se beginsels gebruik as 'n cash machine. Ek betaal my 10de, Here, so u moet nou. Nee, jy kan getrou wees in jou 10des en 'n beginsel van jou 10des uitsorteer en reg doen, maar jy is nie in gehoorsaamheid aan God se woord en dit waar jy steward nie. Jy kan jou finansies gebruik en jy speel die lotto en jy dobbel, want dobbel raak mos nou maklik op die selfone, nê? En ons sien dit op die advertensies en ons sien al die sportsterre, Betaway. En ons sien al hierdie dinge. En dit raak maklik vir my en vir jou. Ons is, Here, ek kan nie verstaan dat ek in hierdie finansiële situasie sit nie. Ek is dan getrou.
Ek saai en ek gee, maar jy steward die res van jou geld heeltemal op 'n verkeerde manier. So daar is sekere beginsels wat die Here vir my en vir jou gee, waarin ek en jy moet courageous wees, nie net op die doen van dit nie, maar op die leef van dit. Hoe leef ek en jy in die beginsels van die Here? 'n Vrees vergroot probleme, maar in dieselfde tyd geloof vergroot vir God. So wie wil jy groot hê in jou lewe? Wil jy hê jou probleme moet groter wees, of wil jy hê God moet groter wees? Daar waar jy fokus, dit gaan jy kry. Julle weet mos, né? Manne, as julle bestuur en jou vrou sit langs jou, en jy gesels en jy kyk, al die mooi scenery, as julle gaan mos op 'n roadtrip, dan ry julle deur die mooi lande en die natuur, en jy wil ook net so 'n bietjie kyk, né? En dan ry jy waar jy kyk, sonder dat jy eers dit bedoel, maak jou stuurwiel dit. Wie van julle het dit al beleef? OK, dankie tog, ek is nie alleen nie. Want jy gaan waar jy kyk. As ek hier kyk, gaan ek by die trappe af. Ek kan doelbewus, kan ek nou gaan en ek kan nou fokus. OK, ek moet nou Ek kon dit net regkry want ek was gefokus daarop. Ek was gefokus om agteruit te stap. Maar kan jou garantie, as ek gefokus is op iets anders en ek moet agteruit stap, ek gaan flor. Waarop jy fokus, what you behold, you become. What you behold, you become. Ouens, ons moet ons fokus begin regkry, want God roep ons vir soveel meer in die tyd waarin ons leef. Die Here roep ons om werklik die koninkryk van God uit te leef met alles wat binne ons is. Ons kan nie meer wees soos die wêreld nie. Ons kan nie meer lafhartig wees soos die wêreld nie. Ek kan nie meer praat soos die wêreld nie, want net nou fokus hulle te veel op my en net nou pik hulle op my, net nou boelie hulle my. Nee, dis tyd, ons leef nou in 'n tyd waar jy juis moet opstaan en sê, ek gaan die Here volg, no matter what. Die wêreld kan teen my draai, hulle kan teen my praat, hulle kan selfs my besigheid belemmer. Wat amazing is, ek lees 'n artikel van 'n ou wat 'n besigheid het, hulle coffee shop in Amerika, en daar kom aktiviste, want hierdie ouens in hierdie coffee shop het uit en uit gesê, want June is mos nou Pride Month, né? En hulle het prontuit gesê, we don't celebrate Pride Month. We would rather celebrate family month. En hulle fokus op die familie. En die activists kom en hulle kom staan voor die coffee shop en betoog met borde en goed. En hierdie eienaar weet nie wat om te maak nie. En al wat hy doen is, hulle begin sê, right, hierdie ouens staan nou hier buite die deure, kom ons begin worship, kom ons begin bid. En hulle verander die coffee shop. Terwyl die coffee shop aan die gang is daar 'n worship set aan die gang. Is daar mense wat bid. En mense kom ingestap, hulle stap verby die aktiviste. Stap verby en hulle gaan drink koffie en hulle gaan eet ietsie en hulle sit in hierdie atmosfeer en die mense wonder, maar hoekom gaan hulle so te kere hier buite? En die Here stuur vir hulle kliënte. Ek wil vandag vir jou sê, as jy gaan begin opstaan vir die waardes wat God daar gestel het, en jy gaan begin opstaan vir dit wat God wil hê jy moet doen, gaan God vir jou deurdra, maak nie saak wat nie. En soveel so, dat van daai mense wat betoog het begin vra. En hulle het begin vra, maar hoekom doen julle dit? Ekskuus. En van daai ouens het die evangelie begin hoor. Ek wil vandag vir jou sê, ons moenie bekommerd wees oor wat die wêreld van ons gaan sê nie. Want ons fokus is op ons redder. Call upon the name of the Lord and be saved. Here, maar hierdie ouens gaan by my, nee, dankie Here, ek fokus op U. Want as my fokus op U is, U sal vir my die vyande uitsorteer. Koning Jehoshaphat
hoor dat die weermag van 3 verskillende lande kom by mekaar en hulle gaan 'n oorlog voer teen hulle. En hy sê, ons gaan nie hierdie ouens kan wen nie. En hulle roep almal by mekaar in die court, soos wat die Engelse vertaling to gather in the court. En hulle kom almal by hierdie binnehof by mekaar en hulle begin die Here soek en hulle begin vas en hulle begin bid. En iemand binne in die gehoor, die Heilige Gees kom oor hom en hy sê vir hom, julle sal nie. En die Heilige Gees praat deur hom en hierdie ou staan op en hy sê vir die hele volk, moenie bekommerd wees nie, want die Here gaan voor julle uit. En die Here gee vir hulle strategie. En al wat die Here vir hulle sê is, take in your position. Take in your position. En hier gaan hulle en die Here sê vir hulle waarheen hulle moet gaan. Waar hulle die posisie moet inneem. En hulle stap en hulle kom by die plek en op pad soontoe draai die koning net om en hy encourage die ouens en hy sê vir hulle ouens, onthou net, die Here het gesê hy is met ons. Onthou net die Here het gesê hy is met ons. En hulle stap na hierdie plek toe en toe hulle by hierdie lookout point kom, toe is die weermag hier onder almal uitgewis. Toe het hulle mekaar uitgesort. Vyand teen vyand. Toe die vyand uit en Israel het vir 4 dae al die goud en silwer en toerusting. Dit het hulle 4 dae gevat om al die spoils van die oorlog huis toe te vat. Ouens, die Here wil nie eers baie keer hê dat jy moet gaan beklei nie. Hy wil net hê dat jy moet posisie inneem. Jy moet net courageous wees. Want onthou, hulle het nie geweet wat die Here gaan doen aan die ander kant nie. Al wat hulle weet is, die Here het gesê, gaan neem julle posisie in. Ek dink is 1 Kronieke 20, as ek dit nie mis het nie. Gaan neem net julle posisie in. En hy stap en hulle gaan neem hulle posisie in. Dis al wat hulle gedoen het. Ek dink van hulle daar het so geloop na daai bewende. Here asseblief, moenie laat ek vandag fight nie. Ek het vergeet om my swaard skerp te maak. Nee, die Here wil net hê dat ons moet gehoorsaam wees aan sy stem. Sê vir die een langs jou, wees gehoorsaam. Die vyand wil hê jou fokus moet vasgevang wees op die reus, maar God se teenwoordigheid herstel perspektief. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy God se teenwoordigheid in ons lewens moet innooi. We need to host the presence of God in our lives. Then we will be courageous. Romeine 8 vers 31. What shall we say about such wonderful things as these? If God is for us, who can ever be against us? Wie kan teen jou wees as die Here vir jou is? Wie kan teen jou wees? Ja, moet nou nie uit stupidheid uit dinge gaan doen nie. Doen saam met die Here, werk saam met die Here, wees gehoorsaam aan die Here. Moenie gaan in die naam van die Here en die Here het jou nooit gestuur nie. Go where God sends you. Dan gaan jy die oorwinning beleef. David remembered God's past faithfulness. The God who delivered me before will deliver me again. When your focus shifts towards God, giants begin to shrink. Wanneer jou fokus op God begin skuif, dan begin jou reus sink en krimp en kleiner word. Later kyk jy vir die reus en sê, hoekom het ek ooit gestres oor hierdie ou? Trap op hom. Want die Here sê vir my, al my vyande sal onder my voete wees. Amen? Kenneth Hagin het gesê, feed your faith and your fears will starve to death. Dis mooi, né? Feed your faith and your fears will starve to death. Wat gee jy kos in jou lewe? Want dit gaan groter word wat kos kry. Alright, hier's 'n action step vir julle wat ons kan uitleef. Identify one giant and verbally declare God's greatness over it. Ek wil hê ons moet by die huis moet jy gaan sit en sê, alright, hier's 'n giant, I declare God's greatness over this. Die Here is groter as hierdie beersie. Die Here is groter as hierdie koskas. Die Here is groter as hierdie siekte. Die Here is groter as hierdie baas van my. Die Here is groter as die skoolboelie. Die Here is groter as die ene. Die Here is groter as werkloosheid. Die Here is groter as.
Hy wat in die wêreld is. Hy wat in jou is groter as hy wat in die wêreld is. Is dit nie goeie nuus vandag vir my en vir jou nie? Come on, dis goeie nuus. Smile net so bietjie. Julle lyk baie depro daaronder. Come on, ons moet smile, ons moet excited wees. Hoekom? Want die Here gee vir ons die courage om te bly staan, om te doen dit wat die Here wil hê ons moet doen. Die 5de punt, courage strengthens the heart. Courage strengthens the heart. Psalm 27, vers 1. The Lord is my light and my salvation. So why should I be afraid? The Lord is my fortress, protecting me from danger. So why should I tremble? Is dit nie 'n wonderlike skrif wat die Here vir my en vir jou gee nie? Om te weet dat ek en jy staan op die regte plek. Amen? Ek en jy is in God en hy is een wat ons beskerm. Courage is 'n hart wat in God geanker is. As jy jouself anker in die Here, gefokus is op hom, weet dat hy is die een wat vir jou bystaan. Hy is die een wat voor jou uitgaan. Dan word courage deel van jou lewe. Dan word jy courageous. Jy word moedig. Jy het moed in jou lewe. Dawid se selfvertroue was nie in homself gewortel nie. Dit was gewortel in wie God vir hom is. In wie God vir hom is. Die Here is my toevlug. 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 My hope is in God. Why? Because He is the source of hope. Romeine 15 vers 13. He is the source of my hope. En as ek in hom glo, dan kan ek vorentoe beweeg. So courage strengthens the heart. Dit maak jou hart sterk. Wanneer jy 'n bietjie twyfel, wanneer jy voel, ek weet nie hoe ek deur hierdie ene gaan kom nie, dan fokus jy net op wie God is. En dan kom courage en hy versterk jou hart. En hy versterk jou om op te staan en te sê, ek gaan vorentoe beweeg. Vrees verswak die hart omdat dit op die onsekerheid fokus. As jy onseker is oor iets, dan weet jy nie, moet ek nou beweeg, moet ek stil staan, wat moet ek doen? Jy weet nie waarheen ek op pad is nie, jy is soos 'n hoender met 'n afkop. Nee, jy weet nie lekker wat aangaan nie, maar wanneer jy jouself op fokus, wanneer jy jou courage versterk, dan verander ons fokus, en ons fokus kom na God toe, en nou kry ek sekerheid. Ek kry nou sekerheid in my lewe om te sê, ek weet wat om te doen. Ek weet waarheen om te gaan. Ek weet ek gaan sterker hier uitkom. Maak nie saak hoe moeilik die situasie hier voor my is nie. I will be okay. Hoekom? Want ek het courage opgebou in my lewe. Hoekom? Want ek is gefokus op God. Ek is gefokus op die Here. Om God se teenwoordigheid te dra, stabiliseer jou innerlike wêreld. Dit stabiliseer jou hart. Dit bring 'n bietjie waarheid in. Maar dit beteken dat ek en jy gaan ons geloof op hom moet plaas. Jesaja 40 vers 31 sê, but those who trust in the Lord will find new strength. They will soar high on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Wie van julle wil hoog sweef soos die arende? Bo die omstandighede. Wat doen 'n arend in 'n storm? Hy gaan land nie. Hy styg op. Hy gaan bo die storm. Hy gaan vlieg bo die storm. As 'n vyand hom agtervolg, wat doen hy? Hy vlieg reguit in die son in, want dan verblind dit sy vyand. Wat doen ek en jy wanneer die storms daar is? Ons gaan soek shelter. Ek in my klein hoekie en ek, en jy weet, dan gee jouself 'n pity party. Nee, dis tyd om op te styg en te sê, met my God spring ek oor 'n muur. Met my God hardloop ek 'n bendestorm tegemoet. Met my God sal ek deur hierdie omstandighede gaan. Met my God stap ek op die water. Met my God hardloop ek vir Goliat tegemoet. Met my God sal ek bly staan. Met my God sal ek oorleef. Jy sal oorleef.
Jy sal, as die Here vir jou sê om iets te doen, en jy gaan doen dit, en dit is 'n moeilike situasie, moenie bekommerd wees nie, you will not die. You won't die. Why? Want jy's 'n pioneer. Die Here het ons geroep om pioneers te wees. Die Here het ons geroep om vooruit te beweeg. Die gemeenskap sê, versigtig. Ons sê, nee, kom ons wees gehoorsaam aan God. We will be courageous. We will be strong. Dis juis hierdie tyd wat ons baie mooi moet luister na wat sê God. The more time you spend with God, the stronger your heart becomes. The steadier your spirit becomes, and the less fear controls you. Te veel van ons as kinders van die Here, vrees beheer ons. Wat as dit nie gebeur nie? Het God dit werklik so vir my gesê? Het ek verkeerd gehoor? Jy gaan 'n vliesie soos Gideon uitgooi tot jy blou is. As die Here gepraat het, het hy gepraat. En prys die Here, hy het genade met ons. Maar moenie sy genade stretch nie. Partykeer is dit net tyd om te glo en te sê, ek reageer nou op God se woord. Ek reageer nou op dit wat hy vir my gesê het om te doen. Courage grows in hearts that know God deeply. Corrie ten Boom het gesê, faith sees the invisible, believes the unbelievable, and receives the impossible. Faith sees the invisible, believes the unbelievable, and receives the impossible. Waar moet jou fokus wees vandag? Waar moet my fokus wees vandag? Dit moet wees op God. It's hosting His presence, not somebody else's presence. Dis om God se teenwoordigheid in my lewe te hê, nie iemand anders se teenwoordigheid. Ek soek nie die teenwoordigheid van vrees in my lewe nie. Baie van julle weet, toe ek 13 jaar oud was, het ons Parel toe getrek. En ons het in die huis hier langs in die kerk gebly en dan sê my pa vir my, shucks, hy het nou die lig aan vergeet. Rudy, sit gou die lig af. Dan moet jy nou hier buite omstap. Dan kom jy hier by hierdie deur langs die kerk in. En dan moet jy in die donkerte stap. Om die ligte gaan afsit. En as jy die lig afgesit het, is alles pik gedonker. En dan moet jy terugstap. En ou geboue, ons kom uit Johannesburg uit, daar was nie kraaksituasies nie. Dit is alles baksteen. Die kerk waar ons was groot en solied. Hierdie in 'n kraak vir geen rede nie. En fluister vir niemand nie. Maar jy hoor ewe skielik alles. En dan dink jy, iemand agtervolg my. Begin jy vinniger loop. Partykeer het ek myself gekry om so 'n mindset te hê om te kyk, alright, ek myself time. Eintlik is dit vrees wat my dryf, maar net om beter te voel en nie bang te probeer voel nie, gaan ek myself time. Hoe vinnig gaan ek by daai lig uitkom? En onthou, daai tyd was hierdie muur. Daar was 'n muur daarso. So jy moes deur daai gangetjie gaan en jy moes omhardloop om die ligte af te sit. Hoe vinnig gaan ek gaan? As jy jouself die hele tyd in vrees gaan sit, tot een dag, toe hoor ek iemand sê, as jy bang is, begin praise and worship. Nou vir 'n tiener is dit nogal so tall order, né? Want ek meen, jy praise and worship net in die kerk. Jy doen dit nie by die huis nie, jy luister ander Christian music by die huis. Ewe skielik haal jy die golden oldies uit. En dan begin jy sing soos 'n nagtegaal, al klink jy so vals soos 'n valse ou. En dan begin jy sing, en jy sing klip hard, harder as daai ander tannie in die kerk, daai tyd. Joeg, daar was 'n tannie jare terug, sy het hard gesing. Maar jy sing harder as daai tannie.
Want jy wil net die vrees wegkry. Maar weet julle waar het my oorwinning gekom vir vrees? Toe ek my identiteit in Christus plaas. En ek sê ek is meer as oorwinnaar. Fear has no hold on me. Nou kom ek by die kerk in. Ek sit geen ligte aan nie en ek stap tot hierso. Want as hier 'n gees is wat vir my wil bang maak, dan neem ek autoriteit oor dit. Want ek weet wie ek is in Christus. Maar as jy nie weet wie jy is in Christus nie, gaan jy altyd vrees hê. Gaan jy altyd vrees toelaat in jou lewe. In elke omstandigheid, in elke situasie, gaan jy vrees toelaat, want jy weet nog nie wie jy is nie. Hier's 'n action step vir ons. Declare aloud. Lord, you are my refuge, my strength and my peace. Gaan julle dit hardop saam met my sê? Kom. Lord, you are my refuge, my strength and my peace. Alright, julle kry hom nou amper. Lord, you are my refuge, my strength and my peace. Alright, julle begin hom mooi kry. Kom ons sê dit weer. Lord, you are my refuge, my strength and my peace. Nog een keer. Lord, you are my refuge, my strength and my peace. Jy verklaar dit oor jouself. Jy verklaar dit oor jou situasie. Why? Because courage strengthens the heart. En as jou hart eers vrees, dan is dit baie keer moeilik om jouself te encourage. Daarom het ons mekaar nodig. Dat wanneer jy jouself bevind op 'n plek waar vrees jou wil vasvat, dat jy iemand bel of iemand WhatsApp en sê asseblief bid vir my. Ek het encouragement nodig. Vrees is besig om my onder te kry. Dat ons mekaar kan ondersteun, mekaar vir mekaar kan bid en mekaar kan deurdra. Amen. Sê vir die persoon agter jou, jy hoef nie alleen te staan nie. Jy hoef nie alleen te staan nie. Jy hoef nie alleen te staan. Hier is ons mense rondom jou. Hier is ons leiers in die gemeente wat daar is vir jou, wat jou kan ondersteun, wat vir jou bid. You are not alone. Amen. Punt nommer 6. Courage encourages others. Courage encourages others. Hebreërs 10 vers 24 en 25 sê, and let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Hier gee ek dadelik vir jou 'n klare tip om iemand te encourage. Jy nooi hom na die spur toe. Hy sê so, how we may spur one another. Alright, anyway. Dis maar net 'n manier. Vers 25. Not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. As you see the day approaching. Ouens, ek wil dit gou vir julle, daai was nou die NIV. Ek wil dit gou vir julle lees in die New Living Translation. Vers 24. Let us think of ways to motivate one another to acts of love and good works. And let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of his return is drawing near. Ouens, kan ek vir julle goeie nuus gee? Dinge gaan nie makliker word nie. Dinge gaan nie makliker word nie. Daar gaan meer distractions op die oomblik wees as ooit van tevore. Daar gaan meer en meer dinge kom wat jou wil wegtrek van die Here af. Dis juis nou in hierdie tyd, voordat Jesus kom, dat ek en jy moet vas staan, mekaar moet encourage, en jy gaan, niemand kan encourage of encouraged word as jy jouself gaan isoleer nie. Ons het mekaar nodig. Amen? Ons het mekaar nodig. Jy kan nie alleen staan nie. Courage is aansteeklik. Kom ek vra vir julle hierdie vraag.
as ek hierdie kan staan, julle moet nou saam met my imagination gebruik. As ek hierdie kan staan en ek is nou Nors Rudy. En alles is negatief. Ja, praise and worship was weer te lank vandag. Kon nie lekker hoor nie. Hy koffie. Koffie was so. Die bidkamer, toe die ouens al bid, so gesterend. Kon hulle almal hoor deur die deur. Toe ek al inkom by die deur, was vuil. Blare het gelê. Wie maak die plek skoon? Wat doen pastoor? Ja, hy preek net een keer op 'n Sondag. Doen niks anders die res van die week nie. Het jy daai tannie gesien toe sy inkom? Sy dink sy is iemand. Okay, julle het nou Nors Rudy gesien. Encouraged Rudy. Rudy wat staan en sê, hey, ouens, vandag was so lekker om saam met julle te wees. Ja, die worship was lekker. Ouens, rarig, die worship was rarig lekker. Yes, man, ek kan nie wag om na daai bidkamer te kom nie. Dit is so lekker bas vanoggend toe ons al bid. Jy weet, almal is welkom in die bidkamer, ons kan lekker saam bid en so. Ja, ouens, dit is so lekker. Daai koffie. Refuel team. Nee. Yes, daai mense, die greeter team wat my ontmoet het by die deur. Legit. Hulle smile. Jy kan sien hulle gebruik Colgate. Man, hierdie plek is so vriendelik, is so lekker. Ja, dit is so lekker om hierdie preek te preek. Dit is regtig vir my 'n voorreg om hierdie boodskap met julle te deel, om julle te encourage. Julle het nou hierdie Rudy gesien en hulle het hierdie Rudy gesien. As jy by die deur instap, nou wat sou Rudy hardloop jy? Wie van julle gaan na Nors Rudy toe hardloop? Julle gaan na hom toe hardloop om 'n klap te gee en sê, hey, kom reg. Nee? Maar meeste van ons gaan na encouraged Rudy toe wil hardloop. Hoekom? Want ons wil encouraged word. Ons almal het 'n begeerte om gemotiveerd te word, om te voel, hey, daar's excitement, daar's iets wat my opbou. Niemand hardloop na negatiewe mense toe nie. Ek wil vandag vir jou sê, encouragement is aansteeklik. As jy gaan begin om mense te encourage, dan gaan mense jou begin encourage. Daar's 'n gesegde wat gaan, as jy vriende nodig het, wees 'n vriend. As jy vriende nodig het, wees 'n vriend. Die probleem is, baie mense soek vriende, maar hulle isoleer hulle self. Hoe gaan jy ooit vriende maak? Hoe gaan jy ooit mense leer ken? En vir ons introverte is dit 'n bietjie moeiliker. Vir die ekstroverte wat hier voor my sit, is vir julle maklik. Ek kuier met almal. Ek hou van my stilte. Nee. Hierdie week was 'n bietjie te stil. Ek het nou nodig vir 'n bietjie my vrou se ekstrovert, so ek het baie min ekstrovertiese ervarings hierdie week. So ek het nou ekstroverte nodig. So die ekstroverte wat hier binne is, julle moet 'n bietjie ekstroverties wees. Sê 'n bietjie amen of eina of iets, nee. Ja, ek voel sommer beter. Ek het encouragement nodig. Alright, ons het encouragement nodig. Ons het nodig om mekaar op te bou. Ons het nodig. Hoekom? Want courage is aansteeklik. Maar weet julle wat? Vrees is ook aansteeklik. Wanneer laas het jy in 'n groepie gestaan, ouens wat saam met jou bewerk of by die sportveld, by die skole, is dit veral 'n moeilike ene, want dan gaan staan jy by die pappas. En as een ou begin negatief praat, dan begin almal negatief praat en dan voel jy, ek moet nou 'n keuse maak, of ek stap weg of ek gaan lieg. Dan stap ek maar liewer te weg. Ek love om sport te kyk saam met ouens wat positief is, wat opbouend is, wat mense encourage, wat nie die ref vloek en skel nie. Ek like dit om by ouens te staan wat die spelers opbou en sê, yes, great gedoen, wow, well done. Ek like dit om by hulle te staan. Courage is aansteeklik, maar net so is vrees ook aansteeklik. En ek en jy moet besluit, by watse vuur gaan ons staan? Waar gaan jy jou lewe plaas? Een courageous gelowige kan die atmosfeer van 'n gesin, 'n werkplek, 'n kerk en selfs 'n generasie verander. Ek en jy is geroep om hierdie dorp te verander. Cheers. Ek en jy is geroep om hierdie dorp te verander. Ons gaan nie hierdie dorp verander met politiek nie.
Ons gaan hierdie dorp verander deur in my huisgesin te begin en die waardes van Christus uit te leef. Deur met my buurman en buurvrou te begin gesels oor die goedheid van God. Om vriendelik te wees met die persoon wat agter die til staan. Om vriendelik te wees met die een wat nou net vir jou getoet het om te sê, draai by die groen pyltjie, jy staan te lank. Om vriendelik te wees met daai vrou wat voor jou indraai en jy maak amper 'n ongeluk. Baie vriendelik met die taxi-drywers te wees. Ek en Monique was amper hierdie week in 'n ongeluk. Die Here het ons regtig beskerm. Ons ry en die vrou draai net voor ons in. En Monique bestuur. So dit was haar eerste ervaring. Maar sy slat daai remme aan, ek dog toe met myself, jy's my tyres lê nou aan die ander kant die hospitaal. Maar ons staan stil en ons kyk mekaar in die oë en ek het een van twee reaksies. Of ek kan hierdie vrou nou lelik skel, of ek kan maar net my gesig sê, dankie Here, en sê, okay, ry asseblief, dat ons net kan aangaan. Maar die vrou se oë was net so groot, sy was in 'n ander wêreld. Ek en jy kan mense maak of breek. Ons kan mense beïnvloed waar ons ook al beweeg. En weet julle wat die moeilikste ding is, wanneer mense negatief is en lelik is rondom jou, om hulle te probeer motiveer en hulle te probeer opbou. En dis juis waar ek en jy God nodig het, waar ons na mekaar toe kan draai, waar jy na jou man toe kan draai, of na jou vrou toe kan draai, of na jou vriende toe kan draai, en kan sê, ek gaan jou motivate. Al lyk jy soos 'n beer met 'n seer tand, ek gaan jou probeer motivate. Dis moeilik, dis nie maklik nie. Maar wanneer ons fokus op Christus hou, en weet dat ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, dan verander dit ons perspektief. En ons kry dit nie altyd reg nie, maar ek kan jou garandeer, hoe meer en meer ons daardeur gaan, hoe meer en meer ons dit gaan begin toepas in ons lewe, deur courage, om mense te encourage, hoe makliker gaan dit vir ons word, soos wat ons verder beweeg in die lewe. Die vraag is, wat gaan ons versprei? Gaan ons vrees versprei, of gaan ons geloof versprei? Reg deur die skrif, Moses het vir Joshua versterk. Paulus het die gemeentes versterk. Jesus het sy disippels versterk, en for that matter, vir ons almal, deur dit wat ek en jy lees. Om God se teenwoordigheid te dra, verander die atmosfeer. Die atmosfeer verander wanneer ek en jy God innooi, en hom die fokuspunt maak. Ek sal nooit vergeet nie, ek het 'n konfliksituasie gehad wat ek moes hanteer baie jare terug. En dit was regtig nie 'n lekker een om te doen nie. En ons kon net nie eye to eye sien op daai stadium nie. En op 'n stadium vra ek vir die Here, Here, hoe gaan ek hierdie persoon help? Hoe gaan ek hierdie persoon help hoe gaan ons hierdie konflik uitsorteer? En ek sit daar so en ons sit en ons gesels en ek sê, wow, kom ons vra die Here, wat wil hy doen hier so tussen ons? Kom ons vra die Here, wat moet ons doen met die situasie wat ons het? En toe ons die Here inbring, toe is daar vrede. Toe is daar oplossing. Toe is daar moontlikheid van versoening. En ons kon vorentoe beweeg. Bring Jesus in jou situasie in. Dan weet jy gaan staande bly. Amen. Bemoediging is meer as net vriendelikheid. Ons kan mekaar hier by die kerk deur ontmoet en ons kan mekaar vriendelik groet. Oh, broer, suster. En ons kan vriendelik wees met mekaar. Maar dis 'n ander ding om mekaar geestelik te encourage. Hoekom? Want encouragement is impartation. Wat is impartation? Impartation is as ek iets van my gee en ek gee dit vir jou en ek dra dit oor na jou toe. Dis soos die Heilige Gees is, Jesus het ons kom impartation, he imparted us with the Holy Spirit. So impartation het plaasgevind toe die Heilige Gees in ons inkom. So Jesus het impartation toegepas. Maar elke dag waar ek en jy beweeg, pas ons dit ook toe. Of deur vrees, of deur encouragement, geloof.
So waar gaan ek en jy beweeg? 1 Tessalonisense 5 vers 11 sê, so encourage each other and build each other up, just as you are already doing. Moenie ophou om mekaar te encourage nie. Moenie ophou om met mekaar te gesels nie. Vind uit oor mekaar. Help mekaar, prys mekaar. Komplimenteer mekaar. Wanneer laas het jy 'n kompliment gegee? En ek dink die hartseer gaan wees as ek vra, wanneer laas het jy 'n kompliment gekry? Kom ons staan gou daar stil. Wanneer laas het jy 'n kompliment gegee? Ewe skielik draai die ouens, jy lyk mooi vandag. Ek is lief vir jou. If anything changes, I'll let you know. Weet julle hoe kragtig is 'n kompliment? Dit encourage mense om aan te hou, maar nie net aan te hou met dit wat hulle gedoen het nie, om te verbeter. Om te verbeter. Om te verbeter. Dis soos daai eerste keer wat jy 'n suit aangetrek het en iemand sê vir jou, "Jo, jy lyk snazzy." Dis man, jy voel sommer ek gaan môre weer 'n suit aantrek. Hæ? Asseblief, as jy my vang met 'n suit, sê vir my ek lyk nice en goed, maar I'm going to guarantee you I'm not going to wear it again. Only a wedding or a funeral. Anyway, so maar encourage mekaar. Want ek voel miskien stupid in 'n suit. So as jy vir my sê, "Hey, jy lyk right in 'n suit," dis ek dankie tog, né? Julle hoor wat ek sê. But we need to encourage one another. Komplimenteer mekaar. Ons kan mekaar net komplimenteer as ons tussen mekaar is. As ons na mekaar kyk. As ons mekaar opbou. As ons mekaar vra en sê, "Hey, bid vir my." Christine Kane het gesê, God often uses ordinary people to speak extraordinary courage into others. Extraordinary courage into others. Hy sê die gewone ouetjie gebruik. Ek onthou toe hierdie video's uitgekom het van die Rugby World Cup ouens. Wat is daai series wat hulle gemaak het, Under the Sun of Moving in the Sun of Chasing the Sun. Chasing the Sun van die World Cup goeters. En almal sê toe Pieter Stef de Tooy by die kleedkamer halftyd, toe praat hy. En toe het almal geluister, want Pieter Stef praat nooit. Hy praat nooit. Maar toe hy praat, toe is almal iewes skielik in 'n ore, hulle ore is gespits en hulle vat dit wat hy gesê het en hulle gaan pas dit toe op die veld. En een van die ouens sê, as gevolg van daai encouragement, het ons dit deurgetrek. 'n Ordinary ou, hy's 'n fenominale speler, maar hy's een van die normale ouens in die span. Hy's miskien nou nie die kaptein gewees nie, maar hy het gesê en encourage en dit het die hele span opgetel en gedra. Hoe ver kan ek en jy gaan as ons mekaar gaan begin encourage? Action step. Encourage at least one fearful or discouraged person today. Jy moet en ek moet elke dag gaan soek, wie's vreesbevange? Wie het 'n bietjie encouragement nodig? Wie het 'n bietjie motivering nodig? Ek gaan hom of haar WhatsApp. Ek gaan hulle sommer 'n voice note stuur. Moenie vir my 'n prentjie stuur met 'n teddybeer wat 'n blommetjie vashou nie, dit encourage my glad nie. Ek sê dit nou sommer reguit vir julle. Asseblief. Dit lyk my julle kry dit ook. Of julle wou dit vir my stuur. Oh my word. As jy al vir my so iets gestuur het, moenie worry nie, ek het nie lelik gedink nie, ek het dit gevat, maar ek het aangegaan. Maar dis nie encouragement nie. Alright. Encouragement is wanneer jy jou eie stem begin gebruik. Hoekom? Want baie van ons kruip weg agter die teddybeer met die blommetjie. Jy kruip weg agter daai prentjie. En ja, soms is die prentjie wat hy sê en goeters is valid. Maar daar's soveel meer krag as jy daai ding vat wat daai prentjie sê en jy los 'n voice note en sê, "Hey, ek wil net vandag vir jou sê, ek wil net vandag daai teddybeer wees vir jou met die blommetjie. Staan sterk." Yes. Dankie. I take it. I take it. Kom ons encourage mekaar. Dit gaan beteken dat jy jou nommer moet begin uitdeel.
Ouens, ek gaan dit sommer nou vir julle ook sê, dan weet almal, as gevolg van die poppiewet, mag ek nie gemeentelede se nommers uitdeel nie. Okay, so jy kan my nie bel en sê, pastoor, ek soek Bradley se nommer. Ek gaan vir Bradley moet bel en vir hom te sê, hoorie so, Sunny soek jou nommer. Kan ek jou nommer vir haar gee, of hierso Sunny se nommer, bel jy nou, en dan speel ek middelmannetjie. So hier by die kerk, as julle mekaar sien, het die vrymoedigheid om na iemand te stap en sê, weet jy wat, ek wil jou graag skakel in die week, kan ek jou nommer kry? En dan is dit daai ou se keuse of hy sy nommer vir jou wil gee of nie. Kom ons encourage mekaar. En nou is dit stil. Alright. Yes, ek sien van julle gaan nou vir my 'n teddybeer met 'n blommetjie stuur. Ja, ek sien sommer nou daai sarkasme. Ek gaan daarom weer eens 'n grappie. Maar ek sal die boodskap lees. Alright, punt nommer 7. Hiermee sluit ek af. Courage produces breakthrough. Wie van julle het 'n deurbraak nodig in een of ander area? Alright? Want ons deurbrake wat ons moet beleef, ons deurbrake wat God vir jou wil gee, courage brings of produces breakthrough. 2 Samuel 22 vers 33 sê in die NIV, it is God who arms me with strength and keeps my way secure. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. Deurbraak lê dikwels aan die ander kant van courage. Wat het ons gesê is courage? Die Here gee vir jou 'n opdrag en nou moet ek in geloof stap. Daai courage wat ek het om vorentoe te beweeg, dit bring vir my deurbraak. Ek gaan nooit, as iemand vir my sê, Rudy, hierdie lyn wat hier op die verhoog is, net aan die kant daai lyn is die deurbraak. Hier is die deurbraak, maar jy staan hier so en hy sê vir my, Rudy, as jy net een tree vorentoe gee, het jy die deurbraak beleef en daar's vrees in my en ek is bang om dit te doen en ek weet nie of ek dit kan doen nie, gaan ek nooit die deurbraak beleef nie. Maar wanneer ek in geloof vorentoe trap, dan begin ek die deurbraak beleef. Stukkie vir stukkie, tree vir tree, begin ek deurbrake in my lewe beleef. Hoekom? Want ek het geloof in aksie gestel. Israel moes in die Jordaan instap voordat dit oopgemaak het. Ek herinner myself aan die storie waar die priesters die ark op hulle skouers gehad het. Hulle het nie soos Moses geslaan of soos Elia geslaan op die see en toe het hy oopgegaan nie. Hulle moes fisies in die see inloop. En toe het die rivier, die see, oopgemaak. En toe het hulle in die middel van die see gaan staan, totdat die hele volk deurbeweeg het. En toe almal uit is, toe beweeg hulle deur, en soos wat hulle deur gegaan het, die rivier, die see weer toegemaak. Soms het ons net nodig om ons voet in die rivier te sit. Te sê, Here, ek glo U, ek vertrou U. Dawid moes na Goliat toe hardloop voordat die oorwinning behaal kon word. Hy kon nie in Saul se tent bly met Saul se wapenrusting nie en sê ek is nou 'n warrior nie. Nee, hy het eers 'n oorwinnaar geword toe hy in geloof en courage uitstap na Goliat toe. Stap vandag uit na Goliat toe en sê ek kom vir jou, nie in my eie vermoë nie, nie in my eie krag nie, maar in die naam van Jesus. Petrus moes uit die boot klim voordat hy op die water kon loop. In die storm. Die boot skud en roer. Hy moes uitklim. Eers toe hy en Jesus terug is in die boot, het die storm opgehou. Soms moet ek en jy courageous wees om in die middel van die storm in geloof te beweeg en 'n ervaring met God te hê in die storm en dan toe te laat dat God die storm vir ons toemaak. Esther moes na die koning gaan voordat die verlossing vir die volk daar kon wees. Sy moes eers daai boldness hê om na die koning toe te gaan. Vrees sê, bly veilig. Doen niks. Vermy die risiko. Ek gaan nou nie vriende raak met daai groepie nie, alhoewel dit so lekker lyk om saam met hulle koffie te drink. Hulle kuier altyd so lekker daar by die kerk, maar ek gaan nou nie deel wees van daai groepie nie. So ek gaan liewer bly weg. Net nou raak ek deel van hierdie groepie en ek begin met hulle kuier en net nou maak een van hulle my seer. Partykeer is dit nodig om daai risiko te vat en te sê ek raak deel. Ek begin kuier. Ek begin saamstem. Ek begin saam beweeg.
Ek begin encourage. God se teenwoordigheid roep vir jou en vir my vorentoe. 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 Nie agtertoe nie, vorentoe. Nie stilstaande nie, vorentoe. In beweging. God se teenwoordigheid bring ons in beweging in. Courage bring beweging. Beweging posisioneer jou vir jou deurbraak. As jy nie gaan beweeg nie, as jy nie gaan glo nie, as jy nie gaan vertrou nie, gaan jy nie die deurbraak beleef nie. It's only when you trust God, focus on God, obey God, and move in God's word that you will receive the breakthrough. Is jy reg om deurbraak te ervaar? Joshua 1 vers 7 sê, be strong and very courageous. Be careful to obey all the instructions Moses gave you. Do not deviate from them, turning either to the right or to the left. Then you will be successful in everything you do. Wie van julle wil suksesvol wees? Hier is die antwoord. Be careful to obey all the instructions of God. Obey God's word. Be obedient to him. Soms is deurbraak uiterlik. Dis genesing, dis voorsiening, dis herstel, dis oop deure. Soms is deurbraak innerlik. Dis vryheid van vrees, nuwe selfvertroue, geestelike volwassenheid. Daar's iets wat gebeur met jou lewe, daar's 'n transformasie, it's a breakthrough. Iets het gebreek en daar's nou iets nuuts. Maar in al hierdie deurbraak is courage die deur. Ek en jy moet die deur van courage oopmaak en deurstap. Ons moet courageous wees in dit wat ons doen. Die Here sê vir Joshua, be strong, en wat sê hy? Be very courageous. Be very courageous. Nie net courageous nie, very courageous. Sê vir een agter jou, be very courageous. Deurbraak begin die oomblik wanneer vrees nie meer jou besluite beheer nie. Hier's 'n action step wat ons hierdie week kan toepas. Dank God spesifiek vir elke area waarin hy jou hierdie week gehelp het om vrees te oorwin. Dank die Here vir elke situasie waar hy jou gehelp het om vrees te oorwin. Gratitude is 'n baie groot en belangrike deel van ons lewe. As ons dankbaar is teenoor die Here, dan maak alles oop. Alles maak oop. God het jou nooit geroep om geïntimideerd, passief, bang of stil te leef nie. Jy is geskape om met vrymoedigheid saam met hom te wandel. Om saam met God te wandel. Ek en jy is geroep om saam met die skepper van die heelal te wandel. Jy hoef nie alleen te wees nie. Jy hoef nie jouself in 'n hoekie te bevind nie. Jy hoef jouself nie geïsoleerd te bevind nie. Jy kan saam met die Here stap. Hy nooi jou uit om saam met hom te stap. Die teenwoordigheid van God verander alles. Vrees verloor sy gesag. Moedeloosheid verloor sy stem. Want ons luister baie keer na die stemme wat negatief is. Jy's nie goed genoeg nie, jy's nie dit nie, jy's nie dat nie, jy sal nooit dit nie, jy sal nooit dat nie. En baie kere wil ek vir jou sê, is dit nie eers die duiwel wat dit vir jou sê nie, dis jouself. Stop dit. Begin reageer en begin praat God se woord oor jou lewe. Praat God se identiteit oor jou lewe. Moed is nie selfvertroue in jouself nie. Dit is vertroue in die God wat saam met jou wandel. Dawid het nie daar gestap en gesê, well, bring it on. Ek het 'n slingervel. Ek sal my imagination gebruik en vir Goliat 'n leeu maak. Ek het 'n leeu oorwin nie. Ek het 'n beer oorwin nie. Nee, wat was Dawid se fokus?
God het my verlos van die beer. God het my verlos van die leeu. God sal jou ook in my hande gee. Sy fokus was totaal en al God. Waar is jou fokus? Waar is my fokus? God is met my. Daarom sal ek vorentoe beweeg. God is met my. Daarom sal ek in gehoorsaamheid beweeg. God is met my. Daarom sal ek mense rondom my encourage. Jong mense, encourage jou pa en ma ook. Nee, hoekom moet ek hulle nou encourage? Ek encourage hulle om vir my meer sakgeld te gee, maar dit werk nie. Ja, jong mense, ek wil julle encourage. Gaan encourage jou pa en ma deur dankbaarheid. Deur vir hulle dankie te sê vir wat hulle doen. Ouers, encourage julle kinders. Encourage hulle. Hoekom? Want hulle leer en ontwikkel nog. As jy hulle gaan afbreek die hele tyd, gaan hulle later voel, maar wat help het, ek doen goed. Encourage hulle om beter te doen. Encourage hulle om op te staan. Encourage hulle dat dit wat hulle nou net gedoen het goed was. En hulle sal uit hulle eie uit nog beter raak. Wanneer ons in gehoorsaamheid vorentoe beweeg, kom deurbrake, breek kettinge, gaan deure oop en word bestemmings vervul. Keep your eyes on the promise. Wie van julle kan vir my sê, wat was die opdrag wat die Here vir ons gegee het? Be bold and courageous. Dis die opdrag. Wat is die belofte? Ek sal met jou wees. I will not leave you and forsake you. Wat is die opdrag? Be bold and courageous. Jesaja 1 vers 7 sê, be strong and courageous. Dis bold and strong, sal 'n konteks. Be strong and courageous. Wees sterk en vol moed. Wat is die belofte? Sê hardop. Die Here is met ons. Hy sal ons nie alleen los nie. I am with you. Wat is die opdrag? Be strong and courageous. Wat is die belofte? So in hierdie 2 preke wat ons nou gehoor het verlede week en hierdie week, wat is ons belofte wat die Here vir ons gee? I will never leave you. Ek is met jou. Wat is die opdrag? So, wanneer ons dan kyk na die woord van die Here, dan is daar 2 goed wat ek en jy hierdie week moet onthou. Wat is die opdrag? Be strong and courageous. Wat is die belofte? I will never leave you. Ek is altyd met jou. So wanneer ek vir ons sê vandag, keep your eyes on the promise, dan beteken dit, I have the ability to live out the command. Be strong and courageous. Wat is die belofte wat die Here vir ons gee? Julle kan nie nou al vergeet nie. Wat is die belofte wat die Here ons gee? I will never leave you. Ek is met jou. Wat is die command? Be strong and courageous. Ek wil hê ons moet staan en dan wil ek hê jy moet na een persoon toe stap. Stap na een persoon toe en dan sê vir hom of haar, be strong and courageous. En dan sê vir daai selfe persoon, God will never leave you. God gee vir ons 'n opdrag. Be strong and courageous. Want hy gee saam met dit vir ons 'n belofte. Ek sal altyd saam met jou wees. You are not alone. I will be with you. Dit klink nou ek ken nie die res van die liedjie nie.
Maar heeltyd as ek hierdie ding lees, hoor ek hierdie you and I. Ek weet wie sing dit? O, Griet. Okay. But you will not be alone, amen. Hy sal iemand ordinary gebruik om dit vir ons te sê. Al is dit Michael Jackson. Right. Ouens, kom ons gaan hierdie week in met die wete dat God is met ons. Want dit maak dit makliker om die opdrag uit te leef. As jy my bel en vir my sê, pastoor, die Here het vir my gesê ek moet vir iemand gaan bid. En ek voel 'n bietjie alleen, ek weet nie hoe om dit te doen nie, en ek sê vir jou, moenie worry nie, ek kom saam met jou. Wat gebeur met jou gemoed? Jy voel dadelik, I can do this. As ek vir jou sê, God is beter as ek, moet dit nie iets verander nie? Dan moet jy kan sê, hy wat in my is groter en sterker as my pastoor. Ek weet, ons is hier om mekaar te encourage en ons doen dit, maar ek wil hê met daai mindset hê, dat God sê vir jou, I will never forsake you. Ek gaan jou nie alleen los nie. Be courageous. Be strong. En as jy regtig hulp nodig het vir 'n begin, bel my, bel een van die broers en susters, en ons doen dit saam. Maar moenie twyfel in jouself nie, want die Here gee vir jou die vermoë. Amen. Amen.